Lukas 19 vers 1 tot 10, Saggeus se omkeer. Dink jy soms dat jou foute te groot is vir God? Dat hy jou nie kan lief hê nie? In Lukas 19 kry ons die storie van Saggeus, 'n man wat almal verag het. Maar Jesus het hom opgesoek. In Lukas 19 vers 1 tot 10 is Saggeus 'n tollenaar, ryk maar verlate. Hy klim in 'n boom om ons Here Jesus Christus te sien. En ons Here Jesus sê vir hom: "Saggeus, kom af. Ek gaan vandag by jou huis bly." Jesus soek hom op en Saggeus se lewe verander. Hy gee terug wat hy gesteel het en word 'n nuwe mens. Ons Here Jesus Christus sê, die Seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. Hierdie verhaal wys God se genade is vir almal, ook vir die wat dink hulle is te ver heen, hulle sondes is net te groot. Johannes 3 vers 16 herinner ons, God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het. Hierdie seun wat Johannes 3 vers 16 van praat, is ons Here Jesus Christus self. Ons is almal soos Saggeus, sondaars wat God se genade nodig het. Romeine 3 vers 23 sê, almal het gesondig, maar die evangelie boodskap is duidelik. Jesus soek jou, waar jy ook al is. Hy klop aan jou hart se deur. Soos Openbaring 3 vers 20 sê, ek staan aan die deur en ek klop. Dink jou in hoe moes Saggeus gevoel het. Hy klim in die boom en hy om bo die mense te sien, om ons Here Jesus Christus raak te sien. Hy doen moeite. En deur die skare, deur al die mooi mense, al die fariseërs, al die skrifgeleerdes, al die ryk mense, al die ouens wat kom om Jesus te dien. Hy loop verby almal en ons Here Jesus Christus gaan staan by Saggeus. En hy kyk hom in die oë en hy sê, vandag gaan ek by jou huis wees. Dink daai genade, dink daai hoop, en ons hoef nie te wonder nie. Ons Here Jesus Christus staan voor jou hart en hy klop. Hy hop teen die prikkelskop. Lees Lukas 19 vers 1 tot 10 en bid en vra vir die Here om jou te wys dat hy lief is vir jou. Vra om jou skoon te was, vra vergifnis. En hy sal vir jou gee. As jy sy genade ken, deel dit met iemand anders. Jou verhaal kan dalk hoop bring. Jesus het gekom vir mense soos Saggeus, vir mense soos ek, vir mense soos jy. Antwoord sy roepstem vandag. Laat sy genade jou verander. Lees Lukas 19.